Raak je een beetje makkelijk sweet. Goedemiddag, Jelle. Ik is Josh. Ja, man, en ik is Diali, man. En ons gaan gewoon die pilot video skiet van onze nieuwe podcast. No Expectations, als ik mijn laptop aan. Ja, dat is nou een van ons een nieuwe offenses wat ons nou wil beginnen. Ja. Lang gevat, maar we gaan nou veel die story daarvan vertellen. En verschoon me voor ons, zoals een beetje ongemakkelijk is. Ons is zo vol van de sjaal dat ons om een voel kijken naar ons is beste is en wat even wat. Ons gaat een beetje ongemakkelijk voelen, maar ik denk als ik maar groei proces voor ons. Wanneer hij doet? Groei. Groei. Oude, dat moet niet bereiken. Kijk je die idee, man? Zijn we toen niet voorkomen? Anyway, die idee heeft gekomen, hè. Ons was zeker zo 2 jaar terug, bij ons reaction channel opgemaakt. Dus waar we op muziek gereacted en zo. En die inspiratie heeft gekomen van, kijk, ik praat niet meer aan. Die inspiratie heeft gekomen van hoe ons andere reaction channels gekeken, zoals No Life 6, als die Stevie Nights. So die type van mannen. Maar die type mannen wat ons gekeken heeft en soos muziek is een groot influence op ons, als mensen het zo kan noemen. En soos ons is baie lief voor muziek en dat is wel goed. Dus ik kom ons zo het channel wil beginnen. En die andere ding is ook soos een, oké, het komt nou bij, maar ons Zuid-Afrikaanse muziek, of Afrikaanse muziek, ja, Zuid-Afrikaans. Afrikaanse muziek krijg je niet die exposure wat hulle moet krijgen. Dat is iets wat ons ook wil doen. Dat is ook zeker iets wat ons gaan incorporeren binnen die channel wat we gaan doen, waar ons misschien gaan react op een nieuwe of een local artist die binnen die plek of maak je zaak weer even niet. Net dat daar genoeg oor kan wees. Ons weet, ons is nog niemand die, maar ons hoop om iemand te wees een dag. Die mijn ding gaat niet net wees om podcasting te doen, hè. Podcasting gaan zeker maar van ons main video's wees. Maar ons wil ook wensen een ander type van content. Zoals reactions en zo, maar we gaan weer van praat. Maar zoals die idee daar vanaf gekomen om een reaction channel te doen, nooit daarbij uitgekomen, 2 jaar voor ons gevat. En hierdie is nou die eerste video wat ons nou skiet. En dat is een reaction channel wat ons doen. Maar ik denk de inspiratie heeft ook gekomen voor die podcasting. Het ook gekomen van, als ons bij elkaar is als ons lief om te raciaals, man. En ons raciaals worden gekloom goed. En onze lach voor ons klaar en zo. En ons heeft gedacht om dit op als content wil gebruiken. Ja, dus kan connecten met mensen wat ons ken is of mensen wat voor ons ken. Het goed waar we ons praat, voel ons is goed wat. Voel zo, als andere mensen kan horen waar die ons gaan, kan hulle ook misschien relaten aan om te zeggen, ja, maar van buitenkant af lekker dan zo die mannen is net, het is niet lekker en whatever, maar ons allemaal deal maar met goed. Ja. Krul hier buiten. Ja. So dat is wat die idee geweest het, maar soos julle sal soos die content wat ons gaan uitsit en so sal julle ook seker 'n bietjie meer die visie sien wat ons het vir hierdie channel. En praat van visie, ons gaan gou 'n bietjie vir julle sê wat ons visie is en die missie van die channel basically. Ga jy gou vir ons soos hy nog gesê het, ons wil relatable content wil ons vir julle bring. En niet goed wat gecamouflaged is of wat is gesugarcoat of whatsoever nie. Alles moet net transparant wees. So ons visie is om, kan ik zeggen, ons wil een inspiratie wees voor een jong man of enige iemand waar daar buiten kijkt wat voor ons, als hulle naar ons content kijkt, dan moet hulle zien, joh, die mannen het basically van niks af begin en kijk waar is die man. Ons is die iwersie, maar ons wil wel iwers wees. So ons visie voor die channel is als zij naar ons content kijkt, moet ze kan relate. Zij moet kan vat van ons en zij moet gemotiveerd voelen, man. Zij moet voelen, kijk hier, ja, dat is mannen net zoals ik of whatever. Dat is die mannen wat die wereld zich gehaald heeft of whatsoever niet.
soos in die area waar ons mos nou groot word en so. As jy baie dat daar soos content creator is of so nie. Maar Safkol is wel hier. Safkol is wel hier. Jy weet Saf is op ja. Maar as jy baie dat daar content creation is hier, of daar as mense content creation doen, is dit nie baie dat hulle fair strive met daardie tipe van goed nie. Maar as ons nou praat soos van sit down content creation podcasting daai tipe van goed. Ek dink dis die eerste In ons dorp. hier so in Grabouw, ja. Ja. Weet nog nie of waar mense al probeer het miskien of so nie, maar wat ek nou al gesien het is daar nie eintlik so iets nie. Van ons gaan vir julle soos raw images ook wys van wie ons is, waar ons vandaan kom. En ons wil dit alles net real hou. Niet dat dus voor onze opinie maakt saki, maar ik voel niet als ons het liefst 1 of 2 mensen kan raken wat we zeggen, alles is net 1 lijn wat we zeggen, is het te winnen voor ons. En dan is het die missie. Die missie is nou obviously, en dit gaat een van onze grootste uitdagingen wees, is om consistent te blijven, aanhoudend. Nee? Met die lijn van werk wat ons doen, maar ons gaan weer veel vertellen van dit, met die lijn van werk wat ons doen, is het baie challenging, maar ons het besluit, dat is iets wat ons wil aanpak, en ons is nou al voor 2 jaar het ons al uitgesteld. So ons gaat nou 2 stapjes vorentoe vat vir die nuwe wense waar ons ingaan. So die eerste ene is om consistent te bly. Ons wil nie enige goed ons wil nie enige beloftes maak of whatever nie, maar soveel as moontlik. Dan is die ander ene, ons wil ook wat is dan ene? Transparant bly. Ja, transparant bly, ja. Soos ek nou gesê het, ons wil meer soos jou vir julle die raw image wys. En nie probeer 'n mask opsit of 'n gimmick op te sit wat wil vir julle wys wie ons probeer wees nie, maar wie ons actually is. That's right. Ek dink is gaan ook 'n min of meer 'n challenge wees om transparant te bly, want as jy weet daar's 'n lens voor jou, gaan jy mos nou probeer om 'n sekere persona te aan te stel. That's right. Wat die noodwendig verkeerd gaan wees nie, maar wat ons uit hierdie channel uit wil bring is meer transparansie. Ja. So ja, ek dink daai is ons missie. Een is visie, ons hoop dat is duidelik genoeg as dit nie is nie. Ek dink in ons video's wat ons nog gaan dit bietjie meer sin maak soos ons aangaan. So ja. En sorry vir die van ons, nee. Kyk ons ken nie man. Ons het nog nooit op kamera ons weet eintlik hoe om nie verstaan jy sulke goed te maak nie. En die lyn van week wat ons in is, ek moet kyk jy sien jy. So hulle maar net vir ons staan sien. Kyk jy ons is baie sinnig man. Kyk jy soos hierdie video's gaan nou bietjie baie meer formal lyk as wat ons actually is. Maar ek dink so met die episode wat ons gaan drop gaan nou meer wys wie ons actually is. Ek hoop ons kan ons volle oos wys vir die mense. Maar ek dink die mense wat ons ken sal weet. Is lekker by ons toe. Is lekker. Dit is nie laggie, as moet foto's met jou attitude. So dis 'n jou is 'n wat? Is 'n you problem. Is 'n you problem. Niks om my te doen nie, Oh ja. Nee. Maar praat van die video's wat ons gaan drop, die upcoming video's sal ons vir julle blootstel of die datums blootstel of ook vir julle die link blootstel of sekere handles. Die handles gaan nog in die near future vir julle gegee word. Maar die upcoming video's gaan ons vir julle sê wanneer dit drop. En ook soos ons nog gesê het, so die comment sections, julle kan so saam ons interact. En ook op die social media pages wat ons nou vir julle gaan uitgee. Julle kan daar so ook miskien soos DM's gooi. Ons sal soos reels ook daar post op daardie social media pages en daar in die comment sections kan julle ook. So enige way hoe julle saam ons kan interact, kan julle so maak, moet net net na my toe kom om saam met toe praat en ek gaan saam met praat. Anyway. Nee, warte. Sy gaat die show begin met ons mense nie. Hy gaan praat, hy gaan wat nie so nee, praat. Kyk jy maar eerlik ek is so maar druk het vir hom sien. Dis maar al, dis hoe ons dinge doen. Ons like drukkies en so. Daai is hoe ons goed. Ek en hy nie
Openlik meneer, openlik, transparency meneer. Moenie vergeet nie. Die ander ene is, waarvan ons almal hou, is 'n lekker giveaway. Kyk jy ons direk mense in huis, dus jy kan nou nie 'n kar verwag ons, jy kan nou nie 'n my kan nou van, my kan wel lank al 'n BMX bike gehad het. Ons kan nou nie daai vir jou nie verstaan jy. Maar ons gaan miskien kyk wat ons kan opmaak of wat 'n tipe giveaway ons vir julle kan gee. Maar die giveaway gaan wees op milestones wat ons achieve met die nuwe wense wat ons ingaan. Maar kon net 'n voorbeeld sê ons kry nou 100 subscribers. Nou kan ek besluit kyk jy nee. Kom ons gee miskien vir 5 of 3 mense of een persoon gee ons 'n lekker. Sien nou maar 'n lekker dingetjie. So ja, giveaways gaan ook deel van ons plan wees en deel van die channel wees. Waar ons nie teruggee vir die mense wat vir die support wat ons kry. Ja, vir die support wat ons kry. Ek dink ons weet nie eers hoe werk die besigheid is. Ons weet nie waarom te kyk of wie kyk elke week of wie kyk whatever nie, maar ons gaan dit uitvind. Ja, ons gaan dit uitvind. So ons sal sien okay, nee, Samyn kyk elke week of nee, Dairen kyk elke week. Nee, die man moet ons uitsoet of die girl moet ons uitsoet. So ja. Ja, soos ons sê, ons is nie experts nie, maar soos ons aangaan, dink ek gaan baie meer groei wees en ons wil ook hê julle moet kan sien die groei wat ons het. Maar ons gaat vir julle vertel van ons storie man. Maar nie laat ek so te veel gesels nou oor iemand. Ja, gesien ek dat klaar is vir die besigheid. Ja. Nee. So ja, en soos binne in die episodes wat ons gaan doen, gaan daar ook soos verskillende segments wees. So daar gaan soos questions en answers wees. Daar gaan segments soos wees waar ons comments miskien gaan lees. Slegte en goeie comments en dat tipe van goed. Net om meer interaksie te kry en so. Ja. Wat gaan ze maken als jij een slechte comment krijgt? Ja, maar zie je niet krijgen. Waar je maar. Nee, change your ways, meneer. Ik ga proberen. Say the leave it change. Ken je nog een? Wie is er nou? Wie is er nou? Als hij niet van wijsjes bikini zal zijn, nee, ze wijsjes be nice. Nee, ik weet niet. Anyway. Ja, kijk, die laatste punt. Kijk hier zo. Laatste punt wat ons net wil noemen voor die eerste episode of voor die eerste video. Ons gaan proberen om guests ook te krijgen. Nee? Niet alle guests gaan misschien soos mensen met status wees of following wees. Ons het die status, ons het die following, so ons gaan niet mik voor daar die type van popular mensen nie. Maar wat ons gaan mik is om meer guests te krijgen op onze show. Ik denk mensen wat die in ons gemeenschap is, ja. Wat ons zien, joh, nee, baie mensen respecteren die persoon. Yes. Die persoon is wel established om net iets te kosten. Ja, en om ons zal niet eerst die setup moet recht krijgen. Ja, als mensen krijgen. Maar ons nou schiet. Ken je onze dingen zo? Joke. Ik maak het zo. Ja. Als wij die area met een beetje schoenen. Ja, zo als ons gastraat krijgen, gaat daar misschien mondelijk changes wees. Ja, anders kan ons nog niet. Yes. Ja. Maar daar is in die future. En soos die gasten wat ons wil hê, soos ek nog gesê het, is mense wat 'n established gesig in die community kan. Wat allemaal miskien nie nou al ken nie, maar wat miskien deur die channel ander mense kan reach. Ja, en ik voel om 'n ander perspectief te krijgen, ander point of view krijgen, gaat goed doen voor ons, want ons het ons way van dink aan iets. En om iemand wat nou al meer ervaring, ik denk het gaat baie mense wees wat bietjie ouer is, wat bietjie meer weet van die lewe en wat al meer goed teruggemaak het. So ja, het gaat lekker wees man, het gaat zomaar lekker. Ik ben excited. Ik ook. Ik voel zo, kijk, ons gaat een lekker community, maar kijk, die community wat ik zou brengen braai, verstaan ze? Die community. Kijk, soos julle kan sien nou tussen ons twee nee. Ons twee is nou al lang chommies, maar ons is baie verskillend. So hy is meer 'n social guy. Ek is hier 'n social guy so maar sê. So jy kan maar alleen bring en braai toe gaan. Bring maar net my.
Kan je monster als je mij kan sponsoren? Hij zei ja. Bouwt in die nooit, meneer. Ja, maar kijk je, ik zie uit man. Oosten is uit man. Kawe. Die B-strijd van die grapjes, maar Dat is die mijn hier op Beat hem voor jou, dit die feed. Ja, 716 Grabo represent. No. We out.